Ons verwelkom nou die patenprokureur Karel Bredenkamp hier by ons in die ateljee en dit om te gesels oor 'n berig, 'n interessante berig met betrekking tot 'n pleidooi wat eers saga in die parlement gelewer het. Dit het baie onlangs gebeur en ons gaan later 'n bietjie meer agtergrond daaroor gee, maar baie welkom hier by ons. Baie dankie. Ek dink net vir agtergrond, kom ons begin net met wat presies die wet op die beskerming van kunstenaars behels. Wel, die wet vir beskerming van kunstenaars is tradisioneel vir kunstenaare optredes sou gee. Hmm. En dit is nie noodwendig die outeursreg wet sê jy moet die die outeursreg wat jy kry moet materiaal wees. Al moet iets materiaal wees soos 'n CD of 'n boek of so iets. Nou 'n akteur wat op 'n op 'n verhoog optree, daar is nie noodwendigheid nie uit nie daai opname gemaak nie. Hmm. So hy kry die reg nou om iemand hy moet nou die reg oordra vir iemand om die opname te maak of om die uitsending te doen. Al is dit 'n lewendige uitsending, miskien, ja. of om 'n opname te maak vir vir latere uitsending. Uh -huh. So daai akteur moet die reg gee vir dit. Mm. Nou die probleem wat hulle het is dat ehm um, die die reg wat jy gee vir die mense om dit uitsaai, sluit gewoonlik in ook die reg om die heruitsending te doen. So jy jy word dalk betaal vir die uitsaai of vir die werk wat jy in die begin gedoen het, maar nie vir die heruitsendings. Nie. Ja, jy kan kontrakte kont, aangaan wat dan sê dat jy moet betaal word vir die heruitsendings. Maar 'n verdere probleem is daai kontrakte is net in Suid-Afrika afdwingbaar. Mm. So as daai heruitsendings in die buiteland geskiet, dan kry jy na gefond eks vir dit. Mm. So, dis baie interessant. Ons gaan later meer by die kontraktuele ehm um, 'n ja. Aspek daarvan stilstaan het ek 'n bietjie jou jou brein sal wil pikkel. Maar as ons kan vinding net dalk meer om konteks ook te stel. As mens kyk na die die pleidooi wat deur Saga danhou in die parlement gelewer is. Ehm um, wat by hels die pleidooi? Is dit dan nou maar basies om hierdie tipe van goed te verander, te wysig? Dit is om dit te verander om dit in die wet in te skryf sodat sodat verwaardigers verplig word dat hulle die heruitsendings moet betaal moet, moet betaal aan die aan die akteurs. Hmm. En daar's 'n klomp lande in die wêreld wat al reeds hulle ek dink is die Beijing-verslag of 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 verdrag ehm um, wat bepaal dat ehm um, die lande wat daaraan behoort mm -hmm. moet sulke ehm um, eh uh, bepalings in hulle wet inskryf sodat hulle ehm akteur sal vergoed met intieme verheeruitsendings. In elk geval, maar dit dit is jy kan reeds jy kan reeds self kontrakteer, maar nie, maar die vervaardigers is nie verplig om dit te doen nie en dit is die probleem. En die ander probleme, is, soos ek net nou gesê het, as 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 hulle dan ja, daai kontrak, as jy 'n kontrak aangaan dat hulle jou moet betaal vir die heruitsendings, dan is daai kontrak nie afdwingbaar in ander lande noodwendig nie. Mm. Maar dit sou natuurlik hopelik verander en dit is wat hulle probeer doen. Hulle wil hê dat hulle hulle verplig die vervaardiger om jou te betaal vir die heruitsending plus dat jy ook dan in die buiteland sal vergoed word. Goed Karel, maar wanneer jy mens kyk na die woord kunstenaars, mm. almal is jy daai kunstenaar. Ek meen, dis 'n dis regtig 'n wye veld van ja. verskillende beroepe en dis meer. Maar wanneer jy mens kyk na musikans en akteurs, daar's 'n baie groot verskil in terme van tantime. So ek wil net hê jy moet daai ja. verskil ook vir ons verduidelik. Ek dink as mens by die begin begin, jy weet, iemand wat musiek, 'n stuk musiek skryf. Ehm mm. um, maak miskien sy eie opname. En in daai opname het hy dan uteers reg. En dan gaan hy na 'n radiostasie of na iemand toe wat dit gaan wat dit op 'n CD gaan sit en dit verkoop. Hmm. En dan kry hy tantieme op elke verkoop en elke keer as die radiostasie die musiek speel. 'n Akteur doen 'n doen 'n opvoering op 'n verhoog en daar is nie noodwendige opname nie. Jy sien so, dis die, dis die eerste verskil wat daar is. Hmm. En en ek stem nogal saam met met wat hulle gesê het is dat die die ehm um, die wet wat geskryf is is eintlik meer vir musiek vir musiek eh uh, musikante. Ja. En dat dit nie heeltemal van toepassing is op bakteries nie. Ja. So dit moet ek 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 stem saam dat die dat die wet gewysig moet word. Ja. Ja. En ons baie van die van die kanale wat wat ook saamstem en ons gaan hierdie ding definitief nog baie deurtrap. Daar's nog baie vrae waar ons wil by uitkom, so ja. bly jy net waar JS nog nie vrygeskakel van ons nie. <laughs> Ook daai nood gesels ons verder met 'n patentprokureur Karel Breedenkamp wat by ons in die ateljee is vandag en ons gesels oor 'n ek wil sê nogal 'n redelike ernstige kwessie, 'n baie sensitiewe kwessie miskien en dit is natuurlik na aanleiding van 'n uh, 'n uh, onlangs uh, uh, wat se mense dit noem beweging wat begin het artikels wat geplaas is deur Saga en dit is natuurlik raakende vergoeding vir kunstenaars so uh, weer eens dankie vir jou tyd Karel uh, ek wil vinnig uitkom in die artikel wat geplaas is onder andere deur netwerk 24 het en dit natuurlik ook hulle ondersteuning uitgespreek vir 'n vergoedingsbasis soos die of 'n beweging soos die uh, wat plaaslike suid-Afrikaanse kunstenaars in 'n beter posisie sal plaas en ek weet van die goeters wat woordvoerder van MultiChoice Kenneth Nkumalo sê dit sê dan onder andere in byvoorbeeld dat hulle kan kyk na 'n voorbedrag of 'n voorafbetaalde bedrag met die oorweging van latere heruitsending. So dit's 'n groter tipe bedrag wys as ek reg verstaan. Hmm. En dan jou tweede opsie om 'n laer vooraf a, betalingspakket dan te aanvaar met by komende betalings wanneer daar heruitsendings sou gebeur. Hmm. Maar is so tipe ooreenkomste nie reeds in orde nie? Want ek weet dit is tog al reeds deel van sommige 'n kontrakte. Wat is jou gevoel? Absoluut, jy kan dit reeds doen soos ek net nou gesê het. Ehm um, dit is net nie afdwingbaar altyd in ander lande nie, maar ek dink dit sou verander. Ehm um, soos meer lande die Beijing-verdrag eh uh, beteken. Ehm um, daar's voordele natuurlik vir die voorafbetaling as dit 'n groter voorafbetaling is. Ehm mm. um, van 'n administrasie hoekpunt af. Want want dit is dit raak regtig administrasie om te sien waar al die heruitsendings gebeur en dan moet die akteurs weet daarvan of iemand iemand moet Regurda van en sê ja. daar's nou 'n heruitsending en jy moet nou betaal word vir dit. Op hierdie stadium moet die akteurs dit self doen. Hulle moet self agterkom na so 'n heruitsending en moet self hulle eise instel. Mm. Jy sien so daar sal iemand moet wees om die heruitsendings te administreer en te sien wat gebeur. Ehm mm. um, en, en so die die voordeel van die groter voorafbetaling is dat die administrasie natuurlik baie minder raak. Ehm um, maar natuurlik as jy as, baie, as jy dink aan Friends byvoorbeeld in Amerika wat baie suksesvol was. Mm. Jy weet hulle het ook hulle het 'n glyskaal. Hulle het, hulle was 'n miljoen dollar betaal per episode op 'n stadium. Ehm sure. um, en boonop daarwe dit en hulle in elk geval nog tantie gekry, maar hulle was op 'n glyskaal tantie gewees. Ja. Yeah. Weet soos oor ja, ek dink oor jare of hoeveel uitsendings het hulle het alu minder geraak. Mm. Maar ek meen as jy vandag heruitsendings van Friends kyk, kry hulle nog steeds geld. So dit dit is 'n goeie ding, ehm um, dink ek. Um, maar zoals ik zei, er zijn voordelen en nadelen aan, aan, aan Emnit zijn twee modellen op die ja. kanten toe. Ek ek dink die die voordeel van Sweets is die feit dat ten minste hulle is oop vir onderhandeling in die in die ja. verband en dit is dink ek alreeds 'n stap in die regte rigting. Mm. Ek weet een van die uitdagings wat hulle mee sit is die feit dat die wet is geïmplementeer nog voordat daar eintlik televisie in in Suid-Afrika was wat een van die uitdagings is. Sou jy sê dat ehm um, die huidige wet gebrekkig is en dat dit wel gewysig moes of moet word? Ek dink ek dink hy's ek dink hy's so gebrek ek soos almal sê nie maar ek dink hy moet gewysig word want hy het nie tred gehou met die tegnologie nie veral met ja. sosiale media nie. Um, ja, daar is amper 'n ander kwessie vir 'n ander is, dag ja, nog by. Ja, nee, dit is dit is 'n heel hele land men veld of wat jy ja. dit noem. So, ehm um, daar's definitief, daar's hy moet gewysig geword het, ehm um, op 'n manier om om spesifiek vir sosiale media ehm um, voorsiening te maak. Sjoe. Ja. En wanneer 'n mens kyk na 'n kanaal soos Mnet wat dan nou hierdie nuwe wetgewing ondersteun, wat is die invloed van van daai tipe van steun in terme van die akteurs wat dan nou betrokke is? Dit is tog positief as 'n kanaal sê maar ons ondersteun hierdie wysiging. Dis vir dis verseker positief. Hoe meer mense jy agter dit kan kry, hoe makliker kan jy wetgewing deurkry. Dit is dit is mm. verskriklik moeilik om wetgewing deur te kry. Ja. Yeah. Ehm um, daarsoop hierdie stadium uh ehm um, die um, Delrow Mm. wat vir die ehm um, kunstenaars, jy weet die tekenaars, uh, yeah. wat wat ehm um, beeldende kunste doen. Ehm um, hulle wil hê dat as jy jou skildery verkoop, dan kry jy geld vir jou skildery die eerste keer wat jy hom verkoop. Mm. En dan die tweede keer as hy as hy verkoop word tussen die ou wat hom by hom gekoop het en 'n derde party, mm. dan moet daar weer 'n tantiem na jou toe kom. Ja, en weer eens soos dit 'n probleem met administrasie. Ja, jy ja. dan wie gaan as soos ek net gesê as jy in Amerika sit en jy het 'n skilderings uit Afrika gekoop. Wie gaan tred hou van die verkope wat jy dan weer doen as jy jou skilderings in Amerika weer verkoop? Ja. So dit dit gee vir jou daai probleem ook. In hierdie het nou alles te doen met volhoubare inkomste vir die oudag wat ek dink ja. belangrik is. Sandra Prinsloo was nou die dag hier en ons het jous ook daaroor oh, ja. gesels in terme ja. van jy weet dan ja. moet voorsiening gemaak word. So dit sal definitief 'n ja. impak op akteurs ja. hê sou dit slaag op 'n grootskaal. Ja, ek dink so. Ek dink ek dink daar's meestal positiewe ehm um, impak. Mm. Ehm um, maar daar kan ook daar is ook negatiewe impak soos met enige ding, jy weet. Mm. En as jy as jy 'n baie bekende groot aktrise is en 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 miskien dan dan word jy te duur. Mm. Byvoorbeeld, jy weet ja. om, net om 'n voorbeeld te doen. Uh Carol Bay, dankie vir jou tyd en vir jou kennis. Ons waardeer. Presie.